As jy 'n nuwe kas gebou Hi, I'm Riaan Vented, your DIY guru in South Africa. Lots of people ask me, how do you fix this or how do you do that? That's why we decided to put a series of video tips together to help you out with all the difficult problems in and around your house. Riaan om jou goeders reg te maak. DIY met Riaan. Die slot wat ek gaan insit is een van Fort Knox se slotte. En die koppie hele stelletjies sommer klaar, die handvatsels en die slot by. Nou, julle sal sien as ons nou hierdie slot vat en ons druk hom daar in sy gleuf in wat hom dan mooi daar gaan inpas. En julle sien dat daai pen nou in die verkeerde kant is. So nou kan hy nie werk. Hierdie pennetjie moet nou omgedraai word. Want dit is baie maklik om reg te maak. Jy vat die slotjie net daarso en die skroef hom net daar los. En dan maak jy hom net oop. Sy net so. Dan sien. Wat jy doen, jy haal daai netjie uit. Jy haal daai springetjie net daarso af. Jy haal hierdie uit en jy draai hom net om. So daar's nou presies reg. Jy sit sy spring net weer terug daar. Jy sit daai akkertjie wat hom gaan oop en toemaak weer in. En dis al wat jy hoef te doen. As jy hom nou hier insit, is hy mos reg. En dan vat ons nou hierdie silinder, druk ons nou net hier deur. En hierdie lang skroef kom van hierdie kant af deur. Al wat nou nog kort, nou moet sy handvatsel en opsit, daar's 'n klomp verskillende soorte. Hierdie is sommer die goedkoper ene, die chrome ene wat ons daar gaan opsit. Thank you for watching this video tip. If you want to get updates on new video tips and when they are going to be released, please go to diymedriaan.co.za, click on tips and sign on today.